Forever, oh, will
Maar ek dank God, ek doen ook, jy dink volgend jaar, jy werk die afgelopen jaar met my weird, dinge maak nie sê die ek of jy sê, God is op sy stikke, weird. Hy doen dit as God. Hy klim nie die haal op die boekie, hy kom op die water en hulle toe aangeloop. Dis hoe my God werk. Gee my hand, hy is volgend die, hy is volgend die. Jesus, I live. Live Jesus, I live. We must all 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 live. Live Jesus, I live.
daagliks beslis ook. Maar daar is een ding. I am redeemed by love divine. Maar ons gaan nou eers sing. Is hy nie wonderbaar? En julle sal hoor wat ons oor gaan na. I am redeemed. Ja, nee, kan wees dat ek sê dit oor livestream ook. Ek sien iemand sê dit regtig op Facebook. Mag 2022 net asseblief 'n bietjie beter wees as 2021. Dis nou hier. Ek is nog so skoon ek het deja vu vanoggend. Toe dink ek by myself, ek het 2021 was 'n goeie jaar. Amen. Hier is ons nog. En dit gaan nie net oor ons het iemand een klein teleurstelling. Die Here van die leerskare het nog nie gekom nie. Dit is maar verder, pastoor, jy het nie die media dopgehou nie. Man, ek glo in 'n positiewe God en jy word getoets. Daar sê haleluja. En die kerk word getoets daarin. Wanneer die winde en die storms waai, dan sien jy dan dans in die kerk. En hy spring en hy sê haleluja en hy sê glory to God. 2021 was 'n goeie jaar.
baie dae wat baie van ons bekommerd was en ons gevoel het regtig, Here, wat ek kan doen nou? Want ons bly mens. En dan is dit so lekker om te weet, just a little talk with Jesus makes it right. Dit maak nie saak waar ons is nie. Ek het baie dae voor die skoolgoed gestaan en sommer net so 'n skietgebed opgestuur, want die Here hoor. Hy hoor en hy antwoord. Want die woord van die Here sê nog voordat jy roep, dan antwoord hy aan. Daniel sê vir die engel, hoekom het jy so lank gevat om by my uit te kom? Hy sê ek moes 'n bietjie oorlog voer om by jou uit te kom. So partykeer voel dit vir ons het vat bietjie lank. Just a little talk with Jesus will make it right. Amen. Yeah.
Ons sou 'n dansietent gehad het. So bring die bring vir my koeldrank, bring vir my lappe, bring vir my overall. Trek sy so op die kar se battery af dat ons die engine trek. Maybe I tell you all copy. Amen. Sy kyk vir my soos toe laas in die hospitaal was. Jy het gesien as jy in die hospitaal gaan, hoe bekommerd is die mense. Wie was al by doodsake nog? Maar jy is by. Sorry dat ek nou met dit inval, want ek moet nou my goed reg gewoon, sit my goed reg geskuif, en hulle sê nie vir my voor die tyd wat hulle planverandering is. Ek is een keer met die saak waar ek was 3 keer in die hekke van die my oma het gesê daar waar die boomietjies blomme blom, so ek geweet. En nou sit by, een keer met cerebraal malaria. En die dokter sê ook om groet, maar as die verskriklikste ding as die by is en die ouens kom kyk vir jou, hulle het ander kyk in hulle oë. Weet, daar was bekleierry en stryery en familiedispute, wie daai mense kom staan by jou en sê die mooiste goed. En dan dink hulle jy hoor hulle nie. Weet, en ek sien met die duivel in my lyf en ek sê, Here, hierdie kind gaan ek wen. Ek gaan deur hierdie siekte, gaan ek gaan, al sê die dokters wat. En toe laai mense sien, ek sit sommer, elke keer as hulle by my kom, wie, jou familie praat sommer, hulle het nog nooit so mooi met jou gepraat. En jy hoor ook sommer, hulle praat van goed soos testamente, en boedels, en weet, goed, slim goed soos bates, wat jy word nie bespreek. En ek sê vir myself self, hier gaan ons nie dood nie, man. Hier gaan ons uitkom. En ek sê vir die familie, want hulle sê die hospitaal gaan ook help my, ek sê, vat my na een mol toe. En ek gaan loop met die mol, en daar's 'n winkel waar die mooiste klere verkoop, swem klere, die tyd van die jaar, min of meer, somertyd. En nou op die surfboard, en ek sê vir hulle, ek gaan vir my hierdie swem broek koop, ek gaan in die see swem. Maar jy kyk sommer, hy kyk, en hy sê, nee, jy gaan nie sê toe. En ja, hulle sê, okay. En hy stap my troons, daai tyd. Hulle het die mooiste suits, en die mooiste pak klere. Ek sê, ek gaan vir my hier 'n pak klere gaan koop, en ek gaan dit aantrek, en ek gaan my pak klere in die kerk dans. En hy sê, ja, jy gaan dans, moet jy op die straat van goud, maar jy gaan nie hier dans, nie. Ek sê, wag, jy sal sien, ek gaan op die straat van goud dans, maar ek het nog 'n paar dans, wat ek hier moet dans. Hier op die harte, halleluja! 3 weke later toe gaan swem ek in die see en dans in die kerk. Stel ek vir oomblik op jou voortuig gee, God Heer, ons is deel van die mensspan, ons is deel van die wêreld, wat kragtiger is, as wat ek jy kan bevind. Dit was die een keer waarvan ek nou vertel. Halleluja! Ek weet ek gaan op een glam moet word, maar o broer, jy gaan nie nou al in 2022 sommer in die reisies uitklim. Daar wil ek met jou praat, baie ernstig. En ek wil God vermeerder, jou verminder. Toe jy gebore is, toe is jy in die minderheid. Jy was een verminder. Ja, maar pastoor, ek het nie vir Okoos. Okoos is een multimagnaat. Okoos, as hy by Christus nog nie uitgekom het, is hy nog in die verminder. As Bill Gates nog nie by Christus uitgekom het nie, is hy nog in die vermindering. As Donald Trump nog nie by Christus uitkom het, is hy nog in die vermindering. Maar as jy in Jesus Christus volgens by hom uitgekom het, is jy in die meerderheid. Halleluja, gee hom net aan, man. Praat hom opgewonde. Ek praat van 2022. Help my kyk, pastoor, het jy Christus preek volgend? Ek wil vir jou sê, vir jou Christus preek, bring wat jy nie in jou lewe sal vergeet. Jy sal hierdie Christus preek jy onthou, want ek het nie gekom om verslaandheid te preek nie, ek het nie gekom om vir 'n verlore oorlogsspan te preek nie, maar ek preek met 'n krag en 'n soldaat mag, wat op die voorland staan om deel te word van sy magtigste oorwinnings, en hy is besig om uit sy verminderde toestand te loop, na die vermeerderde kant toe. Ek praat nou met die kerk van God verloor, as staan nog net een keer, die geest bring as ek kan man. Halleluja! Halleluja! Julle sal sê, julle het julle jaarse kalorieë reg uitgebalanseer. Ek moet seker iets lees oor die jaar. Gaan baie bekende ding lees.
Dimitris, 'n man wat geken was, wat gesigte is. Hy het gesigte verstaan. Hy's reg hierdie man. Hy het gesigte verstaan. Hy het 'n oop gesig gehad. Maar die Here nou sy kerk 'n oop gesig. Dis nie wat jy dink dit is nie. Dis nie hoe jy dit vir jou lyk nie. Die duivel is 'n kunstenaar, deluxe. En ek waarborg jou, wat jy dink en voel en ervaar is leeg. Om jou skree die kampioene van kampioene, oorwinning, oorwinning. As jy nie vermoor oorwinning hoor nie, is daar 'n probleem in jou vermoor. En Jesaja 47, vat God om weer in 'n gesig. En ek gaan die eerste gedeelte gaan jy ken en jy gaan dit weet, het al baie daaroor gehoor preek. Maar ek wil dit vir jou lees. Hy verander jou verminder na die vermeerdere toe. Ek is jammer vir jou as jy 2022 pessimisties is. Ek het daar gepraat in hierdie week oor hierdie goed. Suid-Afrika, as jy mooi kyk, sit ons dalk strategies op die syde punt geplan dat God die volgende herlewing van my Suid-Afrika oor die wêreld kan stuur as hierdie volke begin besef. Hy is deel van die meerderheid en die deel van die verminderde saak. Hy sê, en ek gaan nie alles lees nie om die tyd te spaar. Hy sê, en hy het my uitgebring, Jesaja, ag jy weet, die 47 vers 2, en hy sê, hy het my uitgebring deur die noorde poort en my buitekant om laat gaan na die buitenste poort wat na die ooste kyk. Julle gaan hulle hoor waar jy kyk hierdie dag. Waar jy kyk hierdie besigheid. Kyk jy die regte koers vanoggend? Is jou oor reg? Het jy nou gevra? Jesegiel is besig met 'n gesig. En hy sê wat na die ooste kyk en die waters het gekabbel uit die regter sy muur. Toe die man, en ag kom ons maak nou die lang storie kort. Hierdie man was niemand anders as Jesus Christus. Dit was die Seun van God. Dit was Yeshua gewees. Dit was die middelaar. Dis die stelsel wat God sy stelsel gebou. En hy staan by Jesegiel. En hy sê vir hom, ek wil vir jou iets wys. Ek wil verhoor met my Christus preek. Vir jou in hierdie kerk en oor hierdie livestream. Iets vanoggend wys. Wat jy gelyk soos die media sê nie. Wat jy gelyk soos die korrupte. Of wat ook al sê nie. Maar wat gelyk soos God wil hê. Hierdie besigheid moet lyk. En alles is in die hande van God. En God verander altyd die verminderde. Wanneer 'n saaitjie klein is en hy is so groot soos 'n mosterdsaad en hy sit hom in die grond, wat gebeur met hom? Die woord van die Here sê hy sterf en dan kom daar 'n nuwe lewe en hy sê dan word hy die grootste boom. God bly van verminder na vermeerder. Gloei jy met wat hy soek? Gloei volgens wat hy sê? Hy sê bring vir my 2 visse en 5 brode en die soms 20,000. Hy wys hy blablabla. Dis staan nie wat hy sê. God bly die verminder dan die vermeerder. Stoor het jy gesien wat hulle nou sê van die COVID. Hier sit ek in die mens. Ons is nou al deur 2 van die goed. En daar sal ons broers en susters luister. Ek moet nou nie by my kom nie. Jou tannie, dames, het 'n moeilike man. Ek sal hom te gemeentryk nog. Gebruik maar daar by die huis. Reg staan, hy staan reg. Ek moet hom net gebruik. Ek het nou al oor losie wat op my hart check. Maar ek is nog nie op die tree. Ek sien haar, so nou dan hoor ek aan die sien, sien, sien. Dan sê ek vir haar, sien my in die kerk kom oefen. En jou dame het 'n moeilike man. En hy sê vir haar, jy is in die kerk toe gaan. En ek het nou die getuienis gedoen tydens hierdie pestilensie. En sy sê vir hom, ek gaan kerk toe. Ek gaan kerk toe. Hy sê vir haar, as jy kerk toe gaan, skiet ek jou dood. En hy haal net so gekromde 9 mm of kolt uit. Maar sy het haar handsakkie aan. Sy het haar rokkie aan. Sy's reg. En sy stap hier. En die oomblik agter my die naai maar met die kolt wat ook al
En toe sy by die eet kom, toe druk hy die ding na kop. En hy sê vir haar, luister my meisie, jy gaan of dood, of kerk. Jy het nie ander keuse. Sy gaan staan reg op 'n paar hoekskootjies by die aansit. Sy sê vir my man, as jy nie die sneller trek nie, gaan ek kerk. En ek gaan dans, en ek gaan heilig, en ek gaan God loof, en ek gaan prys. Dit gaan gebeur, sê sy. Sy sê, as jy die sneller trek, dan spring ek oor die doodsjoernaal, en ek gaan dans, en ek gaan heilig, en ek gaan God loof, so maak jou keuse. Daai oggend toe gee hy sy hart vir die Here, en hy dien tot vandag toe die Here. Toe weet jy, God verander die verminderde in die vermeerderde. Jy bly aan die winkant. Jy bly aan die winkant. Die water kan al uit die muur uit. En hier gebeur wonderwerk. Grootmagtige wonderwerk gebeur. Enige een wat jy weet, as jy kan al oopdraai, en jy maak net so stroopie, maak jy net so stroopie, so af. En dit sal nie vermeerder nie. Die beste wat met die stroopie kan gebeur, as daar is in die wortel tannie. Maar God vat vir jou een ander dimensie. En hy sê vir jou, ek wil jou wys wat gebeur wanneer die verminderde begin vermeerder. Ek wil jy moet dit verstaan, ek wil jy moet dit volg, en ek wil jy moet dit sien. Jy sien dit en ek wil dit verhoor as 'n tipe gebruik vir die kerk van God. Broer, as jy 'n paar jaar op die pad is, oor hierdie luisterings, as jy nou al 'n paar jaar op hierdie pad is, dan moet daar al iets anders met jou gebeur as 5 jaar terug. Ek praat nie van jou gesag moet langer lyk, en dit moet lyk of jy in die wolstofstryd van wolstofstryder is. Ek praat van jou Bybelkennis moet in 'n ander liga wees, teenoor feit. Jou bediening moet in 'n ander liga wees. Meer mense moet vind, iets anders met jou gebeur. God werk nie van die vermindering na die vermeerdering. En oor 95% van die kerk sit ons met mense 5, 10 en 20 jaar, en elke jaar raak hy al hoe meer depressief, raak hy al hoe meer in een conditie, raak hy al hoe meer in een toestand, en is daar fout, want die fout is, die dag toe jy by God uitgekom het, dis mooi, toe die water in my begin loop, die lewende water, en dit daar, dat hy daar uit jou gekabel, wie wat is kabel? Hy het nie so geloof. Ek wil dit nou, het is ou vir my sê, broer, 20 jaar terug, onthou ek toe die Heer in my met die Heilige Gees gedoop het, op die 31ste Februarie, 9 daai tyd, dan is ek klaar, kwaad, ek wil by jou weet, op jy laas woensdag, in jou huis, een aanraking met God gaan, ek wil weet of jy in jou huis, gekoor langs gejuig, en gespring het, en in nieuwe, nieuwe taal gekryk, ek hoor nie wat 30 jaar terug, het jou hartje vir die Jesus gegeen, ons gaan hemel toe, maar weet wat, toe ons gevindes met die Heilige Gees, ons sit dan vandag, en die water is, kan ons nog steeds in die meer, dit is Godse plan, jy sal hoor waar jy nou met die story gaan, ja, dit is Godse plan, maar die plan was nog nooit, na 20 jaar terug sy goeities, 20 jaar sy goeities nie blij nie, mag die Heere gee, na 2022, gryp het nou nie geloof, ek wil jy sê vir jouself, self, ek van die vermeerdere, ek van die vermeerdere, mag 2020, jou nie 'n tree gee nie, jou nie 2 tree gee nie, maar mag God 1000 jaar by jou bediening, in 2022, goed, om ek verduidelik jou waar kom ek in die 1000 jaar, as ek in die oor ure praat, daai tyd toe jy geval was, sal altyd belangrik, pastoor, ek het nou nog in my Bybel ook groot gedoop was. Hoeveel mense het jy al groot gedoop? Al wat onthou daai, ons het nog die foto's in die album. Dis ook al wat oor is. Broer, ek soek iets anders. 2022 se einde, as jy nog hier sit, en jy is nie in glory land, dan moet jy anders lyk as een oor. En ek praat nie van water of groter nie. Ek praat van iets binnenkant in jou, moet op een hoër vlak, en een sterker stroom hardloop, as wat ek nou op hierdie kersfees in 2021 gaan. As jy toe die man naar die ooste uitgegaan het, toe die man naar die ooste uitgegaan het, met een meetsdoel in sy hand, het hy 1000 el gemeet, en het by die rivaal
water slaat deur. Water. Tot aan die engels. Sal ek draag. Een boer op een volle werk. Is bezig met daarmee. Waar die water uit kan wel. Kan niet zo sterk wees. Een kilometer, twee, drie. Soos wat die afzetpunt is. Voor enige man wat iets van die natuur weet. Wat enige kundigheid het op weetkunde. En op vloei van dinge, en ek weet nie alles slim goed, die water kan net so sterk loop, soos wat hy in die meerkie kan wel. Maar die man sê vir jou, sê vir jou, loop achter my. Halleluja. En hy sê, Jesus sê, volg my, en binnen in sy hand, het hy Johan meetsnoere, hy sê, en hy sit op die meer waar die water die skabbel, en hy sê, volg my, en ek sê nou vir jou, en sê geluid gedink, where am I going with this? Waar gaan ek met 2022 heen? Ek wil vir jou sê, volg die man. Yes. Halleluja, yes. Volg die man. Nie Christus, moenie my volg, nie asseblief. Moenie, oor eerlijkheid, moenie my volg. Oeh, ach, asseblief. Moenie Petie volg. Ah, hier waren de mensen, die volg die man. Volg die man, is Jesus Christus, oh halleluja, en hier sê het al, stop, nou dink hy by onself sêker, wat gaan gebeur, en die Bybel sê 1000 L is nie baie praktisch nie, maar ek wil vir jou sê, daar is mense, en ek sê dit oor die kamera, ek sê dit in die gebouw volg, daar is mense wat nie bereid is, dat God se wil, 2-3, eerste wille levens moet gebeur, wat nog te sê van 1000 L, weet jy hoe lang raak 1000 L vir een man en een vrou, met haar en hom sy eie wil, dit raak te wild, dit raak te erg, en ek kan nie wacht nie, broer kyk ons moet in een ander melkepots of glorie wees, en as ons wees, dan is ons deesda kwaad vir God, weet die ou mense het gesê, God is jylle kwaad vir my, ons jou mense sê ons is kwaad vir hom, ek wil jou sê, God het verleer nie, hy sê die bezigheid van bezigheid nie, hy kies jou uit van die soen, hy het jou uitgekies, hy het al nie uitgekies, en ons maak dit op sy terms, nie op ons terms, en hy moet 1000 L, achter die man loop, wat sy meetsnoer, 2022, ja nee, dit is my Christus preek, oujaar sal ek aan my preek, maar ek wil nou al praat oor 2022, gaan achter die man, met die meetsnoer loop, en hy vraag vir hom, met ander woorde, kan hy die volledige distansie, achter hom loop, kan jy sy distansie stap, kan jy achter sy meetsnoer, nie joune nie, syne is hier recht, vir die man se tree, in 2022, en sy meetsnoer, wow, want weet wat gebeur, die goeie wat dan gebeur is, net jou kracht, jou vermoed, jou moedlikheid nie, alles wat dan gebeur, gebeur, uit die boer, natuurlijke dimensies, van die koninkryk, ja maar as jy nie die groot wonderwerke nie, geen maand as jy geloof, stem jy saam wat ek sê. Ons raak so in die realiteit vastgevang deesdae, dat ons vergeet die kracht van die bonatuurlijke, ons bly dit nou vergeet, en ons dink, ach Here, as ons net survive, dan gaan ons veras op begrawe word, en dan hopelik, skuif ons deur, broer, kyk voor jou in die gees, is een man met een mens, is een man met een mens, sy naam is Jesus, en hy gaan sy volle ronde gespand gee, moet nie uitklip, langs die kant, of omdraai, kabel waterkies toe, want het is een el verder, toe jy sê geel daar kom te gebeur, wonder, toe is daar een stroom, wat begin optel, tot wat sê, by sy enkels, dit kan nie gebeur nie, dis in die natuur, nie moordelik nie, ek wil vinnig oor het gaan, in die preek in elk geval, dit het jy maar baie gehad, 1000 L verder, toe sê dan sy hemel, en 1000 L verder, toe sy water, waar die rui nie, koos nie, as jy 8 jaar, 9 jaar terug, gevul was met die Heilige Gees, dit was die kabbelikie, moet jy nou al iwers lee, tussen die wereld waar jy moet swem, of moet halfvloot, of nie kan swem nie, ek wil nie nou by jou weet, na 10 jaar, pastoor, ek het nog my taalkie, en ek het my ding nie, ek wil nie, jy moet vir siekers begin bid, en hulle moet uit reistoele uit opstaan, ek wil nie vir die blinde begin bid, en hulle moet begin sien, ek wil nie, jy moet daar wat toe stap, en sê, God met jou lief,
deel kan hy nie deurskryf nie. Maar hier kom dit nou. Want hy sien aan die verminderde, meer aan die vermeerder aan die vermeerdere toe. Dit klink mooi. Wat die verminder, vermeerder aan die vermeerdere toe. Wat van God te beheer is, gebeur aan die goed ook dan. Wat ek en jy nie verstaan nie. Wat ek en jy nie van die kloe het nie. Wat nie vir ons sin maak nie. En ek wil vanmorgen vir jou sy Chris Barks maak een verklaring achter hierdie platform. Ek wil in 2022 met goed werk wat ek nie kan antwoord. Yes! Yes! Ek wil met goed werk wat ek nie vir jou wiskunde en meetkunde kan wys. Dis my uitdaging vir 2022. Halleluja! As die realiteit saak maak in die kind van God se lewe. Lewe, kom ons word na die eerste. En leef oor. Ons praat Afrikaans in Jesus. Ons speak nie ons language nie. En ons stuur ook nie ons kinders op werwers nie. Maar kom ons na ons kerk. Maar as jy die kerk van God in 2022 wat behoort en jy wil Christus as deel van jou lewe, wil ek heen klein nou al die woord natuurlijke, die onverklaarbare, die jy wat ons kan sien en verstaan. Ek soek dit. Want toe die man omdraai, ek wil het lees. Hy het Jesaja geskryf, mooi as wat ek om praat. Hy sê terwyl, hy sê en hy het vir my gesê, toe hy daar by stroom en kom, en hy sê nou al haar, ach heerlijke Heer, ek kan nie op hom vanochtend van hy te praat. Weet al, dit die ene ou sê vir my nou die dag, hy toe net afgetree. Toe sê ek so blij, hy is gezond, en hy is sterk, en ek dink keer dat ek hierdie man kan nou vir God groot gaan. Hy toch, hy is so fiks man. Wie wat sê vir my? Hy sê vir my, pastoor, ek en my vrou nou besluit, ons stel nou uit, en ons laat het nou aan die jonger geslag oor. Dis wat hy vir my sê. En ek dink met myself, want ek weet nie hoe gaan ek lyk op sy ouderdom. Maar as ek so sterk soos hy is, moet die jong mense nie dink, hulle gaan by my iets kry. Nee, hy kan my nou hoor, hy kan my nou luister, maar hy geloof my, hy gaan brand, want ek gaan brand soos wat ek nog gaan brand. Jy gaan moet hart doen, want ek gaan hart doen soos wat ek nog gaan hart doen. Jy gaan moet kan beweeg, want ek gaan beweeg soos wat ek nog gaan beweeg. Omdat daar is nie manier, ek handig die hand los. Hoe ek hart doen met die afrostok achter my hand, kan jy my vang. Ons speel rek nie, ons speel die afros. Kan jy my kry? As jy my kry, kry iets nie. Maar jy gaan ook nie alles kry nie. Want die Heere weet, ja vir ja, voel Chris Barks hoe hy lewe. Hy kom my bommel, en die lewe in die water. Alle weer uit my bommel. Sorry broer, sorry jou mans. Sorry jou dochter. Terwyl jy die man kan doen wat hy nou doen, gaan jy so eet. Jy gaan spring en jy gaan wip, en ek sal wip as jy sê moet wip. Maar jy kopie, ach, ek het so baie stories over, dat ons nou kyk. En hy het vir hulle gesê, vir hy sê vir hom, toe hy daar by die prijs van die water kom, dat hy het so gegaan en een boe natuurlijke ding gebeur, hierdie kabbelende water is nou stom, sterke rivier, wat hardloop, jy gaan nou oor waar jy in die ooste toe, van die ooste meer af, beweeg hy na koers, jy gaan nou oor, ek wil nie vir jou sê, jy gaan nog letterlijk waar, jy is nie te professeer nie, is gaan die staat, en die staat van die wereld wees, in die koninkryk van God, wie weet dit? Wie weet dit? Dit gaan nie goed, nie Amerika nie, Israel gaan die staat wees, en dan gaan dit wat hierdie is, die toekomstige profeseer, wat in die toekomstige koninkryk letterlijk gaan gebeur, wat ek nou lees, want God wil jou nou al op charge, dat jy recht is vir die dag, wanneer hierdie goed gaan gebeur, in die nieuwe koninkryk. Dit was dinne, hy het geloof en geloof, toe staan die sege voor die wonderwerk. Hulle moet op mekaar skree, om mekaar te hoor, soos die waters, druis, en skoon en vis. Hulle noem het white water. Ek was nou op een white water rafting experience in my leven. Een graad 5 rivier, het ek van 23 kilometer die snelheid van een rivier, tussen wit water af met een rubberboot, het hy my afgejaagd, 7 uur later, toe spoeg hy my, een kant uit, toe ek op hy wal kom, toe gaan sit ek op hy wal, toe is ek vir 2 dag klaar, een rivier is nie om maat nie, maar ek dank God, hierdie ding wat hy van praat, is erger as die Victoria Falls, is erger as die water van in Amerika, dit is dit, dit is die rivier, dit is die lewende water, van lewende water. Hy sê vir my, en hier is brand, hy sê vir my, en hy het vir my gesê, het jy, ek wil jou dit vraag, terwyl, hulle 1000 elk, 1000 elk,
En die rivier al sterker en sterker word. Gebeur God, behalwe die water wat sterker word, maar jy het gebeur, ander God ook. Ek wil nie net vermoorde by jou hoor, of jy meertalig gaan praat, meer gaan dan sê. Ek wil weet in jou, wat groeikracht lê in die algemeen, oor jou hele wêreld, in jou hele geestesplatform, van links na rechts, van noord na oos, van suid na wes. Wat jy, as jy 2 jaar terug gepreek het, dan profeteer jy volgende jaar. As jy geprofeteer het, dan begin jy droom volgende jaar. As jy gesukkel het om heilig te wees, dan raak jy heilig volgende jaar. Iets gaan aan gebeur, wanneer hierdie water begin loop. Hy sê, hey, Jesus het vir my gesê, het jy dit gesien? Toe gebeur daar goed, terwyl hy water so afloop, gebeur daar goed achter die segels reg. En hy het nie gesien. Terwyl die water so afloop, en hy die man volg, gebeur goed, hier achter hom. Hier klink soos 'n movie, man. Dit klink soos 'n wetter. Wat is hy nou? Een wetter. Dit klink soos die stories. The Ring and the Island, The Lord of the Rings, The Spook Gateways. Ons praat hier van groot goed, man. Ek praat nie van normale goedietjies nie. Terwyl jy seeg in die afloop, achter hom is goed aan die gebeur. Broer God, Vader vermoorde, jy moet grond, mag hy sê, doe wat hy wil, die duivel, en sy ellende, God, Vader, mag wel, laat ek het lees, man, laat ek hom kom nie, nie, hy sê, net so ek sê, het jy dit gesien, my, mense kan, hy sê, toe het hy my weer terug laat loop, aan die kant, het hy gekabbel, ek waar nie vir ons nie jylle, en hy sê, ga nie terug, na die kant toe waar die water is, en die meer uitloop, verstaan nie wat ek sê, hoor wat hy sê, terwyl ek terug gaan, kyk, toe het ek aan die kant van die stroom, een menigte bome gesien, aan al twee kante, ach, staan nie, oor op jou voetjies, hier is groot goed, ek praat nie bezig, jy maak van jy, oh halleluja, hier is bouwend man, ek het daar hier nie, wat moet ek hier nie, hoe sal ek om lakrits om in die betaal, ach sit maar, ek sal staan, dis my werk, ek doen hierdie goed, ek moet dit doen, ek verstaan, sit lekker, en ek sê, ja wees die rus van jy, ach hy sê, hy gee dit vir sy bemindes, in die slaap, tyd maar ek jy moet nie in die slaap, ek sê sy slaap nie, ek sê tergel nie, toe hy af toe loop, en hy terugloop, toe is daar bome, en velde, aan al die, dit was die woeste, ek het vergeet om te sê, toe hy terugloop, toe is dit een bos, om op soos die water geloop het, het het soos in enigste tyd, het die bome begin groei, en het goed begin opkom, binnen half nie, broer ek wil vir jou sê, dit wat hulle vir jou sê, jy sal dit nie maak nie, jy is te oud, jy is te jong, of wat ever hulle kan doen, God laat dinge gebeur, sommer in januari 2022, wat die duivel die boek over het geen ellende, nog kon verstaan het. Wanneer God, die verminderde, en die vermeerdere vader, stop, niemand, God se beweging, en hy doen dit altyd, as jy ook kan verklaar, as jy antwoord vir my, ken jy dit, gaan soek op, terwyl jy die kant toe loop, en jy sien woestyn, as jy omkyk waar jy geloop het, God geef jy die gemeente vermoorde, abilities, waar jy beweeg, in ander mense se huise, in jylle families, in jylle vriende se huise, gaan het droog wees as jylle daar aanstap, as jylle uitstap, gaan hulle jylle bel en sê, dit voel of hier groen, wie velde in my huis is, wat het jylle gedoen, daar het water gekabbel in die ooste mee, wat strome gebond het met my, maar dan, jy vrou, meneer, en as jy met my te doen het, kry jy met groen my velde, bome, slange en dieren, en hulle goed te doen, man, moet nie waar ek
mooi goed. Ek het sy in die week moet sê, sy het vir my haar pa het van gesê, sy sê, pa, kom het een van ons vrouwens so gedrop. Sy sê, pa, van Betty, as sy dit nie gedoen het, sal jy dit gedoen het. So asseblief, los die arme vrou uit. Hy sê, het ek boema gesê, en hier gebeur het daar, en ek op begin afleid, een diepe die kerk van God, hier gerechtig gebeur, maar nou in die toekomst, ek het een gewonderlijke gesprek met een van ons media lidmate in die week gehad, oor die God, hier kom machtige God van die kerk, hy sê, en hy het vir my gesê, Jesus, hierdie waters vloei weg na die oostelike landstreek, en loop in die vlakte af. Uit Kamerlinde, nou is die storm wit water, wat hier afloop, die vlakte af, en gaan naar die see, hoor nou, die see, in die see word het uitgelei, so dat die waters, daarvan, van die see, kan gezond word. Weet julle wat is die see? Dis die dooie see. Dis die dooie see. Hy lê al vir jou, kan nie niks met hom doen nie, al wat hy doen in Israel is die naam dat hy gaan een drijfje op jou. Ach, iemand was al, ek was nog nie daar nie, ek kan nou nie, as ek kan swem, hier het my gehelp, weet die sal van die dinge, dis al, daar is die visse nie, daar is niks wat daar aangaan nie, en hy weet, daar is die vloei nie, dis die dood, hulle noem het vir een reer, die dooie see, prachtig, hulle noem het die dooie see vir een reer, dit was ek en jy, dit was ek en jy, want ons gereed was as ons niks, ach, ongereed was, toe ons gereed word, toe kan ons met die water en goed, man is nie te sê die lewe nie, maar toe kom God, en hy begin een kraantje in Amerika, oopmaak en gekabbel, en hy water word stormster, en hy sê geel sien, hoe die water in die dooie see in haar toe, en wanneer hierdie lewende water in die dooie see in haar toe, spoel hy vir die eerste keer in die bestaan van die dooie see, daar sê kom af van water in, en die dooie see gaan weer lewe gee, hy gaan weer lewe aan visse gee, hy gaan weer stof hee, hy gaan beweeg, soos dat hy dit gerechtig gee, en dis wat God vermoor, vir die kerk vraag, dis wat hy oor luister die vraag, te wat, leid jy vermoor, pastoor ek dit water, ach, ons moet het al vir jou, ek het my kerk, en seker ek met die dame te doen gehad in die week, wat nie wou sê, sy behoort al voor die oorzivaai, wil jy weet van die ding, ek het uitgevaar, maar as hulle sê my jy woord in die nie gekerk, jy lieg nie, ach, dis jy hervormde kerk, ek toch jou klein blikskor, toe sy haar klaar, toe weet ek, sy het nie vir haar vormpie gesê, voor jou crucify, sy het langs al gestaan, het sê ek sê, voor jou crucify, jy woord aan die kerk, nee, dit wil ons nie, want die stooi is hier, jou water nie, en daar gebeur, pastoor ek jy daar aan die stand, en as ons wat ons bedieningkie geniet, soos die dooie see, hulle gedryf daar, ek was toch nie daar nie, maar ek het al genoeg foto's gesien, en video's, jy gaan nie so benieuw, hy is so gesout, van die dooieheid, dat jy kan letterlik net op omdryf, jy gaan nie, as jy verdrink, het jy, is daar fout, daar is ook die lifeguards op die kant van die dooie see, want hulle sê ook, hoe gaan jy verdrink, so dood as die dooie see, weet jy kan nie eerst dood gaan, dat jy kan niks, want hy is die dooie see, nou sê die see geel, en hierdie water kom, en God het bars om hierdie walle, van die dooie see, en hy wat weet jy groot is die dooie see, dan moet jy verstaan die verhouding van die kracht, van strome, wat binnen in die dooie see gaan in hart doen, en hy gaan vir hom uit hart doen, hy gaan hom skoon hart doen, hy gaan hy sout en die leed uit hart doen, en die dooie see, gaan vir die eerste keer, lewe uitbring in die volgende toekomst, rechtig, rechtig, dit wat gebeur, God vraag vir jou, as jy die dooie see is, is jy recht in die lewende water, jou vermoorde, en 2022, gaan uitspoel, uitwas, en jou een glans gee, jou een mooie kleer gee, sulke turkoois kooiblauw water, waarin visse, tot, wat is die vis, tot minimaal swem nou daar, tot niemand is daar, ach, hulle weet nie wie is niemand, jy het allemaal klop Christen, pastoor wie is niemand, dis Moses se dogter, niemand is niemand,
Nemo is een krokodil, een vis. Is een vis. Wat denk daar? En Nemo en alles daar zijn maaikies daar met die meisje wat die lekker afloopt. Die blauwe vis. Sy is ook daar. Donna is ook daar. Halleluja. Hulle is nie nou daar nie. En God geef jou Nemo en verdorre en korale en haie en lewe en krewe en krabbe en goedslag op die vloer maar klaar en afsluit. Dis reg. Kom aan, Jackie, jy kan het reg. Ek weet jy kan ons. Kom aan, kom aan, kom aan. En God geef het jou 2022 in die geest. Maak hy die water aan praktis. Maak hy die water aan praktis. Maak hy lewe. He's gonna do. Will he has done great things. Will he has done great things. Thank you.
beweeg. Here, dankie vir hierdie boodskap wat hier my gevoel het, dit laat 'n fontein binne my opbreek en dat lewende water uit my binneste uitvloei, Here, wat nêrens anders vandaan kom as van die troon van God. Halleluja. En ek wil vra dat U ons hierdie week sal seën, Here, en dat ons nooit hierdie water vir onsself sal hou nie, maar dat ons dit sal uitgee aan 'n dors wêreld daar buite in Jesus naam. Amen.